Is ons werklik bereid vir môre dat die Heilige Gees deur ons kom waai? Goed. Ek gaan dit nou weer vra. Is ons werklik bereid dat die Heilige Gees deur ons kom waai? Dan is daar nou 'n paar dinge wat gaan gebeur. As ons onsself beskikbaar stel en onsself oopstel vir die Heilige Gees om deur ons te kom waai, moet ons verstaan, daar is dinge in ons lewens wat nie meer dieselfde gaan wees nie. Kom nou mense, julle moet dit verstaan. Ons soek die aanraking van God, maar baie keer is ons nie bereid om dit wat in ons lewens vas is en ons wat vashou in ons gewoonte sondetjies, daai wat ons so vertroetel, om dit prys te gee. En ons moet bereid wees om daai goedjies te kan prys gee. Dan kan ons sê, Here, kom waai deur my. Amen. Is jy bereid dat die Heilige Gees vanoggend deur jou kom waai? Amen. Kom aan, sien, kan jy daai weer vir ons kom speel? Asseblief. Dan gaan ek jou nou vra, kom staan, ek wil hê die Heilige Gees moet deur my kom waai. Ek wil hê die Heilige Gees moet hier goed wat binne in my is, wat nie van die Here af is, kom uitbrand. Ek wil hê die Here moet my kom verander van die binnekant af. Ek gee nie om wat die Here met julle doen nie, ek wil verander, sodat die mense om my verander kan word deur my. Dit is wat ek graag wil hê, en as jy bereid is om dit te doen, dan nooi ek jou uit, staan op vanmôre. Kom, staan op saam met my. Dan kan ons kom en ons vra die Here, ons skep ons hande uit, ons vra die Here, werklik waar Here met die Heilige Gees, kom waai deur my, kom waai deur my. Kom waai en ons het hande in die rus steek, Here, om ontvanklik te wees vir die Gees, om ontvanklik te wees, Here, uit die belydenis van ons eie monde, Here. Laat U binne in ons kan inkom, Here, en alles wat nie van U af is nie, kom uitroei en uitbrand en uitruk, Here, wortel en tak, Vader. Laat ons ander mense sal wees wat hier so uitstap, anders as wat ons hier ingekom het. En laat ons, alhoewel ons so leeg in ons emosies ingekom het, Here, laat ons met die volheid van die Heilige Gees hier kan uitstap, Here. Laat ons die emosionele tanks, Here, vol kan wees. Vader, laat ons kan uitroep en U kan dien in gees en in waarheid. Dis wat ons vra, dis wat ons steek by U verhoor, Here. Ons vra, Here, dat die Heilige Gees oor elkeen sal kom. Dat die teenwoordigheid hier so voelbaar sal manifesteer, Here. Dis reeds hier, ons weet dit, Here. Vader, en ek vra ook, Here, met die van ons wat nog 'n bietjie hardnekkig is, Here, en die harde hart het, Here, om dit te kom uitdruk, en vir ons harte van vrees te gee, Here. En ons gedagtes om verander, Here. U, Vader, is die een wat die harte verander. Ons as mens kan dit doen. Here, ons loof en ons prys U wonderlike naam. Ons vra ook, Vader, dat die woord wat ek gaan verhoor, dat dit op vrugbare grond sal val, wat reeds voorberei is deur die Heilige Gees. En die lewende water van God sal dit kom, dit sal benat. Vader, laat daai saad wat geval het, Here, laat dit sal groei, dit sal opkiem, laat dit sal groei, Here, en laat dit baie, baie vrug in ons lewens sal dra. In die naam van Jesus Christus. Ons vra of Here, dat U ons sal help, Vader, met die vuur en krag van die Heilige Gees. Laat ons onsself kan afsterwe, stukkie vir stukkie, elke dag, in die naam van Jesus. En die volk van die Here sê, Amen. En die gemeenskap van die Heilige Gees sê, Amen. Amen. Jy kan die sitplekke inneem. Amen. Ok. Ai. Ek weet ons het nou lekker partytjie gehou gister. En ek weet daar was rugby gewees. Ek weet nie wat het gebeur daar. Ek weet nou nie gekyk as jy na die gesigte kyk, lyk dit nie so baie goed nie. So, maar luister mense, kom met 'n smile na die huis van die Here toe. Kom met 'n blymoedige hart na die huis van die Here toe. As ons opgewonde raak om rugby te gaan kyk, as ons opgewonde raak om iewers te gaan kuier, as ons opgewonde raak om iemand anders te gaan sien wat ons lanklaas gesien het, hoeveel te meer kan ons opgewonde raak en ons velle uit wil spring, omdat ons na die huis van die Here toe kom en net sy aanraking kan ervaar en net sy teenwoordigheid kan ervaar. Come on mense, dis amazing
om die Here te dien. Ons moet net besef, hy is daar vir ons. Ons skuif hom weg. Dis nie te sê, is nie meer daar. Dis ons wat nie meer daar is. En ek bid werklik waar, dat die Here met ons, by ons sal kom stilstaan, dat ons kan rarig, kan uitroep na hom. Laat hy in ons, om ons en deur ons kan werk. Met elke ding wat ons doen, elke oomblik van die dag. As ons voel ons kom in opstand teen sekere dinge, dat ons net kan besef, maar Here, U is in beheer. Die geveg is nie teen vlees en bloed. Mense, as julle dit nog nie verstaan, gaan lees Efesiërs 6, 30. Gaan lees dit, laat ons kan verstaan waaroor dit gaan. Ons worselstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar dit is teen die owerhede, teen die magte van die duisternis, teen die heersers van hierdie tyd. Dit is teen wie dit is. Dis teen die Satan en sy demone. En weet julle wat? Die Here sê ons moet net al daai goed vir hom gee. Ons moet net standvastig in hom bly glo. En hy sal ons verlos van alles wat ons vashou. Amen. Amen. Come on, amen. Amen. As julle bly om in die huis van die Here te wees? Amen. Nou wys my julle is bly om in die huis van die Here te wees. Halleluja. Sê, dan moet julle smile op. Ja, daar sê, mense is lekker om die Here te doen, weet jy, ek weet nie wat om te sê nie, ek weet nie wat om te doen nie, ek wil alles doen en ek wil alles sê, maar ek weet nie waarom te begin nie, ek voel het ook, net so kan spring. Kom on mense, is lekker om die Here te dien, man. Ons gaan nie die Here dien en ons sit daar in sak en as nie. Ons gaan nie die Here se naam uitroep en net daar so sê, net so die hele tyd nie. Ons moet lag, ons moet uitskreeu, die Here is ons God, hy is ons skepper, hy is ons Vader, hy is ons Here. Moet my nie saak sê. Amen. Ja. En julle gaan wraggies die vandag aan die slaap raak in die kerk. Die Here gaan daarvoor sorg. En as hy my gaan gebruik daarvoor, dan is dit julle eie skuld. Ja, dan is dit julle eie skuld. Ek wil met julle vandag bietjie gesels oor ons moet bietjie beplan vir die onverwagte en vir die ongerieflike. Die onverwagte en die ongerieflike. Nou, God kan nooit onverwags gevang word. Besef dat jy moet dit besef. Hallo? God kan nooit onverwags gevang word. En God kan nooit, daar's nooit 'n tyd vir God wat dit ongerieflik is. Want dit is altyd gerieflik. En God weet wat gaan gebeur nog lank voordat dit gaan gebeur. Want hy sê nou tyd gee vasgevang. Hy is alom teenwoordig. Vir hom was gister, vandag en môre dieselfde tyd. Daarom sê die woord van die Here, hy was gister, hy is vandag en hy is môre presies dieselfde. Hy sal nie verander nie. So God beplan vir die onverwagte en vir die ongerieflike. Dis ek en jy wat 'n bietjie sukkel met die onverwagte en die ongerieflike. Ek wil hê jy moet saam met my lees, wys my, ek vra jy weer, wys my die woord. Right, die mense wat ek weet, ons sukkel om te leer, of julle kan maar deel daarso, ja, dit is reg. Nou kom ons bring ons woord, ons swaard, saam met ons. Dat julle kan saam lees, want ek bederf nog op die oomblikie, asseblief Sakkie, ek weet nog nie of die ding gaan werk, kom ons kyk net of dit gaan werk. Hy mense, prys die Here. Hy sê vir ons, hy sê in hy Lukas, want lees in Lukas 11 vanaf vers 2, vir so 'n paar versies lees ons, daar's 'n paar lesse, 4 om presies te wees, wat ons uit Lukas 11 die eerste gedeelte kan leer. Die eerste stuk wat ek wil lees is, en hy sê vers 2 sê, en hy sê vir hulle,
Alraai, julle moet nou julle Bybels ook saam lees, dis ons hoekom hulle saam gekom het. Is ons reg? Alraai. En hy sê vir hulle, wanneer julle bid, sê. Nou dis dieselfde stukkie as wat in Matteus 6 staan. Hy sê, wanneer julle bid, sê, Onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergewe ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars of ons sondaars vergewe. Hy sê, want ons vergeef ook elkeen wat aan ons skuldig is. Hy sê, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. En dan die ander stukkie, Matteus 6 sê, want dan behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. En ons verstaan dit partykeer op die lekker. Hy sê, tot in alle ewigheid behoort alles aan die Skepper. Wie is die Skepper? Ons Vader God, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Nou kom ons by vers 5 en hy sê, Sakkie, hoe nou nie laat ek nou sukkel hier vandag. Hy sê in vers 5 sê hy, en hy het vir hulle gesê, wie van julle sal 'n vriend hê en sal middernag na hom gaan en vir hom sê, vriend, leen my 3 brode. Nou, ons moet nou baie mooi verstaan, middernag is nou die tyd van ons nou die lekkerste slaap. Nou sê Jesus vir hulle, jy lê en slaap op middernag. Nou kom daar iemand en hy klop aan jou deur en hy lê die klokkie. En jy staan aan die binnekant van die deur, ja, wat is dit? En jy is nie eens lus om die deur oop te maak. Luister hierso. Hy sê, dan sê die ou vir jou, luister hierso, leen my net 3 brode asseblief. Dink nog vir jouself hoe jy gaan reageer. Hy sê, hoekom? Hy sê, want 'n vriend van my het van 'n reis by my aangekom en ek het niks om aan hom voor te sit nie. En die van binnekant sal antwoord en sê, met ander woorde, ek sal nou daar binnekant antwoord en sê, luister maar, moet my nou nie kom lastig val nie. Die deur is al gesluit en my kinders is al saam met my al in die bed. Ek kan nie opstaan om vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sou hy ook nie opstaan en vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog ter wille van sy onbeskaamdheid opstaan en hom gee soveel as wat hy nodig het. Nou, hierdie is eintlik as met die storie wat Jesus vertel en as ons nou die Hebreëse kultuur 'n bietjie verstaan, dan kan ons nou bietjie agterkom en sê dit is vandag die grootste vernedering. Wat dit is 'n sosiale vernederende storie van die ou wat na sy vriend toe gaan en aan die deur gaan klop en sê, luister, iemand het nou by my aangekom en hulle soek kos. Want in die Joodse huise is daar altyd kos, daar is altyd brood en daar is altyd iets om te eet. Al is dit net olywe, dadels en ongesuurde of gesuurde brood. Al is dit net dit, maar hulle moet altyd iets, en natuurlik kaas, en hulle moet altyd iets hê. Daar's altyd iets in die huis om vir iemand te gee. So die persoon, hoekom? Hulle glo, as daar enige iemand by jou aankom, oor watter tyd ook al, moet jy aan hom kan iets voorsien om te eet. Hy moet daar so kan sit, hy moet 'n plek hê waar sy voete kan was, hy moet 'n plek hê waar hy sy beenderre kan laat rus, en dan moet iets wees vir hom om sy innerlike te versterk. En dan moet iets wees om sy dors te les. Het sy dit wyn, het sy dit druiwesap of het sy dit water is, dit maak nie saak. Dit is wat daar moet wees. So dit is vir die ouetjie wat so toe gaan het, 'n geweldige vernederende storie. Hy sê, die man wat nou wakker word, en wakker geklop word, raak geïrriteerd. Wat is dit nou? Eerste ding,
as ek by jou kom aanklop, of die telefoon lui 12 uur of 1 uur in die nag, dan verwag ons, heel eerste wat ons aan dink, iewers is aan moeilik. Nou kom die persoon en hy klop jou wakker, en hy sê, ekskuus, ek soek nou net 'n brood. Luister, hulle het net 'n takkie gehad wat oor die vos sê wat loop is. Hulle het na mens toe gegaan en hulle daar so kom kos soek. Maar nou kom die persoon en hy staan op. Dit is vir hom 'n ongerieflike tyd, dit is vir hom 'n onverwagte tyd. Hy voel nie lekker. Nou vra ek vir wat wil Jesus vir ons leer van so 'n tipe voorsiening? Nou voorsiening, die ou wat nie die kuiergas gehad het, het kos gehad. Die ou wat die kuiergas gekry het nie kos gehad. So die een was voorbereid geweest, die ander een was onvoorbereid geweest. Ons verstaan dit, julle verstaan daai ding nie. Die een het nie kos gehad nie, hy is onvoorbereid geweest, die ander een het genoeg kos gehad, soveel so, dat sy familie kan eet, en hy gee vir hom nog 3 brode, en hy gaan dan nog genoeg hê, vir oggend as hulle nou wakker word. Dit is hoe dit werk. Hy sê mense in Jesus se tyd het verstaan dat dit 'n skandelikheid is om nie aan iemand kos te voorsien. Dit is alhoewel dit sosiaal jou sal ruïneer, is dit 'n skandelike ding wat daar gebeur. Dit is fisies 'n skandelike ding. Nou eerste les wat ons daaruit kan leer, is Jesus wil hê ons moet die onverwagte behoefte verwag en hoe om daarop te reageer. Hoe reageer ons as daar iets onverwags met ons gebeur? Wat dink ons as daar iets onverwags met ons gebeur? Kom ons sê ding onverwags. Onverwags kom jou skoonouers kuier. Onverwags, as jy nog uitloop en jy baie dringend wat jy iewers moet wees met 'n vergadering in so 'n kar of 'n voertuig of jou bakkie of wat jy kan staan en met 'n pakkie. Dis onverwags. Nie verwag op ons. Maar nou, as ons kom en ons is voorbereid op die onverwagte, met ander woorde, ons stel God in beheer van ons lewens, dan sal ons nie onverwags gevang word. Want as daar iets gebeur, gaan ons weet daar is klare uitkoms. Met ander woorde, as ek by Frans kom, en ons moet dringend iewers te heen ry, en ek sê Frans, ons moet gou hierdie kant toe ry asseblief, help my net daarso, en hy kom uit en sy bakkie se wiel is pap, dit is onverwags, dan weet hy, maar ek het nie nodig, dis 'n bietjie ongemaklik, maar ek hoef nie te stres nie, want ek het 'n spaarwiel. Maar as jy nou nie jou spaarwiel so nou en dan gaan kyk of hy nou reg is, dan gaan jy nou heeltemal onverwags gevang. Dan dink jy, maar hoekom het ek nou nie gekyk? Ek weet, ons kyk toch vir die olie en die water en die brandstof, dit kyk ons nou, maar ons kyk nie altyd die spaarwiel. As ons kom by, ek gaan weer van Frans gebruik, as ons kom en ons kom 2 uur in die oggend by hom aan, en hy kom skryf die deur vir ons oop, en hy kom sit ons daar in die kombuis, en ons kry koffie, en het julle al geëet, ons het kos vir julle, dan was hy voorbereid op dit wat kan, hy was nie onverwags gevang. So Jesus sê vir ons moet weet, 'n onverwagte ding kan gebeur, maar ons moet voorbereid wees daarop, en hoe ons moet reageer daarop. Eers ek sê, ons weet, die kuiergas is in middernag. Nou middernag beteken, dit sal tussen 12 uur en 2 uur. Daai slegte tyd. Dit is dit wanneer dit sal wees. Dit is 'n baie ongerieflike tyd. Dit is 'n slaapenstyd, en ek hou nie daarvan om wakker gemaak te word. Wie hou daarvan om in die nag wakker gemaak te word? So dis dan nou nie net ek. So dis nou nie lekker om so wakker gemaak te word. Dis mos nou my slaaptyd. Wat se normale mens sal nou 1 uur in deur kom klop? Of jou daai tyd vanoggend nou bel? Wat se normale mens?
Ons maak die hele huishouding wakker, almal is deur mekaar, en nou kom jy en hy soet net 3 brode. Seriously, maak jy my nou wakker om te eet? Come on, kan dit nou nie wag tot môre nie. Maar die mense, die Jode, die Hebreërs, vir hulle was dit iets anders. As jy daar kom, moet daar iets wees om te eet. As dit nie is nie, is dit vernederend. Dit is skandelik. Die hele dorp gaan daarvan hoor. So sosiaal gaan jy nog so 'n paar trappies met jy afval. Want jy was nie gereed om gas. En onthou, hulle het uitsonderlik voorbereidings getref vir onverwagte gaste. En hulle is baie gestel op hulle gasvryheid. Die tweede les. Jesus wil hê ons moet positief reageer op die onverwagte behoeftes op baie ongerieflike tye. Met ander woorde, kom ons begin by die begin. Eerstens kan ons sê, ons moet ons tekortkominge, ons moet besef, ons het tekortkominge. As jy nou kom vertel, jy het nie tekortkominge nie, dan sê ek vir jy, ek maak jy baie groot fout, want dit is jy se eerste tekortkoming daai. Om nie te besef, jy gaan nie op ander tyd, gaan iewers afhanklik wees van iemand anders nie. En dan praat nie van ons in totaliteit ons afhanklikheid van God. Die vriend het kom kuier en hy het niks om te bied nie. Eers het hy gegaan, dit was, luister mense, dit was vir hom vernederend gewees, toe sy vriend gekom het en hy kon nie vir hom iets gee om te eet nie. Dis eers die tweede ding is, hy moes erken het, hy het niks om vir sy vriend te bied nie. Hy het sy tekortkoming wat hy daar gehad het te erken. Die derde ding wat gebeur het, hy moes hom verder gaan verneder en verkleineer om sy ander vriend of sy buurman te gaan wakker klop en te gaan erken, luister, ek het 'n probleem, help my asseblief. Verstaan jy? Maar wie is altyd in beheer? God is in beheer. Hy is altyd in beheer. Met ander woorde, as ek en jy op daai punt kom, wat ons 'n spesifieke behoefte het, na wie toe kan ons gaan met 'n blymoedige hart? Ons kan na God toe gaan. Hoekom? Want God het reeds voorberei. Hy het reeds plan gemaak. Hy het reeds die plan in werking gestel. Daai my boetie wat vir ons so 'n paar goedjies geskenk het hier by die kerk is nou nie hierso nie, maar ek wil julle net groot getuienis gee van hoe die Here werk. Iemand het gekom en hulle het vir ons, ek en Antoinette het een Saterdagoggend of die Vrydag was dit Vrydagoggend, Saterdagoggend. Anna was hierso, dit is Vrydagoggend. Het ons gepraat die oggend en ons sê, want weet jy wat ons so kyk die ons dink die kerk, ons so 'n bietjie met die susters praat en ek sal met die bestuursraad praat dat ons 'n paar rand bymekaar kry, dat ons dan 2 hot trays vir die warmplate, warmplate, né? Daai wat ons nou vir die kerk in die hande kan kry, laat dit net so klein bietjie beter word, weet dat dit nou net gemakliker is. Nou kom ons en ek dink ook by myself, ja, dan gaan ek sal ons sommer vra dat ons praat met die Here. Ek sal ons sommer vra dat ons kyk of ons nie 'n paar rand bymekaar kan maak vir 'n mikrogolfoon. Want dit is ook altyd maar 'n gerieflike ding om te hê, om iets warm te maak en wat ook. So klim ek in my daai baba bakkie vir my en ek ry hier so uit en net toe wil uit toe kom hier so plakbak tokkie aflewer en so aan. Nee, hulle soek weer die persoon. Sê nee, maar ons het nou nie, die ou is nou nie hier nie, maar ek weet iemand het my gebel en net vir my sê, hier gaan goed afgelewer word hier by die kerk. Dit is wat hierso, neem ek aan, dit gaan nou net gewoon nie gestoor word. So kom ek later nou terug en ons kyk hier so, en sien ek, en julle sal luister nou baie woord. Daar staan 2, toe kry ons nou 'n skenking. Toe staan 2 warmplate, 2 hot trays, daar is 'n mikrogolfoon, daar is 'n groot swart pot, en daar is nog 'n 6-plaat gasstoof met 'n elektriese oond ook by. Nou staan ek daar en dink, kan die Here so kos wees? As het nou begin en gevra vir 2 hot trays, en 2 hot trays, en daar miskien 'n microwave. En daar bless die Here ons sommer lang voordat ons nog al gevra het, bless die Here ons sommer met 'n stoof hierso by die kerk en ons so groot pot wat ons lekker aan kan kos maak. Dit is om te besef
laat ons nie in alles voorbereid is, maar laat God weet presies wanneer gaan ons na hom toe kom, met wat se ding, en dan kom hy en dan maak hy so kan voel. Ja, come on, it's amazing, man. So nou het die kerk 'n groot swart pot, hulle 2 hotreis, hulle het 'n lekker groot, mooi blink, splinternuwe mikrogolfoon en net so mooi blink gasstoof ook. Ja, amen. Dis mos nou die Here wat ons so voorsien. Hy voorsien ons nou lekker. Dit is ons nou hoe dit is. Ons moet verstaan dat hierdie saak wat die mense nou hierso, die 2 vriende bespreek het, wat die storie wat Jesus nou gaan nie gaan oor hospitaliteit. Dit gaan oor iets wat jy dit gaan oor gebed. Jesus het begin met 'n gebed. Hy het gesê, so moet julle bid, dit is hoe dit is, en toe vertel hy die gelykenis van die onbeskaamde vriend. Hy sê is onbeskaamd, want die Jode sou om die dood toe nie maklik na iemand toe gegaan het, om te sê, luister, ek het die kos, bring vir my iets, vir iemand, die bring net vir my iets. Hy sê, dit is ook ontisie, voor God, dat ons kan kom en ons kan sê, maar Here, ek het niks nie. Ek het nie die vermoë om van myself te voorsien. Luister, en as ons nie dit besef nie, moet ons 'n bietjie 'n paradigma verskuiwing kan aangaan. Want ek sê nou vir jou, dit wat ek en jy het, in die posisie wat ons in is, en die liggaamlike kapasiteit wat ons het, en die vermoëns wat ons het, nou, moet ons nog steeds besef, ek kry dit omdat dit genade is, en genade alleen is. Kom on mense, dis net genade alleen. Ek moet voor die Here kan kom en sê, Here, sonder U is ek in elk geval niks nie. Wat ek het ek net van U afgekry. Dit is hoe dit werk. En as ons nie daar kan kom en besef, ek is in daai kondisie voor God dat ek eintlik niks is nie. Hoor hierso mense, ons is nie eers 'n stofdeeltjie, we're not even a speck of dust in God's eye. Ons moet verstaan, ons is niks. Maar ons is die koning van sy skepping. Hy het ons so lief gehad dat hy sy enige gebore seun vir ons gestuur het. Hy het homself leeggemaak van sy goddelikheid en het op die aarde kom wandel. Dis wat hy vir ons gedoen het. Hy het vir my en jou geroep by ons naam voor die grondlegging van die aarde. Hy het ons geroep en gesê, you are born for such a time as this. Jy is gebore vir 'n tyd soos hierdie. Wat 'n verskil gaan jy in die wêreld maak vir my? Ek het gekies dat jy my hande, my voete, my oë en my ore moet wees. Ek het dit gekies, omdat ek wil, nie omdat ek moes nie. Ek kan alles self doen, maar ek het gekies om die kroon van my skepping te gebruik vir dit. Ek kies om vir jou genade te gee, en ek voorsien aan jou. Al wat ek van jou vra, is gee vir my 1/10 van dit wat jy het terug. Dis nie net finansies nie. Dis 1/10 van alles. Spesifiek 1/10 van jou tyd. Dit beteken, jy moet 2 ure 40 minute 'n dag in God se teenwoordigheid spandeer. Dis 1/10. Ons kom baie keer en ons spandeer tyd met die Here so deur die dag en daai goed as ons saamtel, weet ek nie of ons eers by 15 minute gaan. Maar dis wat dit beteken. Dis 1/10 van jou alles. Ons moet met God begin. As ons opstaan, en ons moet God deur die dag hê, en besig wees met God, en ons moet die dag afsluit met God. Dis altyd so maklik soos wat dit klink. Glo my, dis altyd so maklik soos wat dit klink. Ons behoefte partykeer terug in die fees. Ons behoefte wat ons het veroorsaak partykeer laat ons nie die behoefte by iemand anders te kan sien. Want ons raak so selfjammeragtig en selfjammerlik en so selfgesentreerd laat ons nie dit wat Jesus vir ons wil wys en wat God vir ons wil wys deur die krag van die Heilige Gees by ander mense, nie die vermoë besit om daar sit, want dan sit ons met die oogklappe aan, want ek is so selfgesentreerd
alles wat net hier by my, alles is net ek. Maar jy verstaan nie hoe moeilik dit gaan nie. Maar jy verstaan nie, die mense het my so sleg behandel. Maar jy verstaan nie, is jy al doodgemartel, is jou bloed uit jou liggaam uit al getap, is jou liggaam uit mekaar uitgeskeer, het jy al in 'n kruis gehang, het jy al die gees gegee vir God, dat jou liggaam net daar so gehang het. Die mense wat Jesus gehaat het dit gedoen aan hom. En weet jy wat het hy gedoen? Hy het nog steeds vir hulle gegaan, ons gaan nou enig af waaroor praat. Hy het nog steeds gegaan en het vir hulle gesê, Vader, asseblief, vergeef hulle, want hulle weet nie wat. En ons durf, luister, en ons durf dit waag, om ons kyk te nou op 'n knop te trek of styf te pop. En ons ruggraat is op en reg te maak. As iemand nou vir ons 'n skewe ding sê, of 'n skewe woord, of 'n skewe ietsie, of 'n skewe kyk, of wat ook al, gee. En dan wil ons nou hardraand raak. Maar Jesus kom en hy wys, hy is vermoor, ek is vermoor, maar weet jy wat? Hulle is vergewe, want dit is vir hulle wie ek gesterf het. Ek het vir hulle kom sterf. Hoekom? Sodat hulle die ewige lewe kan hê. Ons het 'n bietjie onsself leegmaak. En onsself volmaak, soos wat ons vanmôre vir die Here gevra het. Ons vol te maak met die Heilige Gees. Johannes 15 vers 5. Hy sê, ek is die wynstok, julle is die bote. Nou sê hy verder, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen. Alright. Kom ons begin nou daaronder. Met die laaste stukkie. Die Here sê, die Here verduidelik vir ons in sy woord. Hy sê, ek is die wynstok en al die goedjies, so ons moet in hom bly, dan sal hy in ons bly. Hy sê, maar sonder my kan julle nou niks doen nie. Nou kom ons begin. Sonder God kan ons niks doen nie. Hoekom nie? Want ek moet eers in hom bly, dan sal hy in my bly, en dan is ek deel van die wynstok, wat Jesus Christus is, ek word daar ingeënt, en dan sal ek die vrug dra. Wat se vrug sal ek dra? Die vrug van die Gees. En as jy nie weet wat die vrug van die Gees is, gaan kyk in Galasiërs 5 vers 22. Dit is die vrug van die Gees. Nou kom hy en hy sê, ek is die wynstok, julle die lote. Die derde les, Jesus wil hê dat ons onvermoë aan die onvoorsiene, om aan die onvoorsiene te voldoen, ons genoodsaak om by hom te kom pleit vir die hulpbronne om aan ander te kan voorsien. Dis nou lang storie. Ons moet in daai posisie kom en ons moet besef, sonder God kan ons niks doen. Sonder Jesus kan ons niks doen. En ons moet in daai posisie kom dat ons by God kan pleit. Ons moet by hom kan pleit om aan ons te kom voorsien, want ons het die vermoë om aan onsself te voorsien. Want alles wat ons het ons uit genade uit. En as jy dink, dit wat jy het is deur jou eie mooiheid of jou slimheid of jou wat ook al, so maak jy 'n fout. Jy dit wat jy het deur God en hom alleenig. Hy gee vir ons daai genade, deur sy genade dat ons hier kan sit en hier kan staan. Dis deur sy genade dat die voorsangers kan wees. Dis deur sy genade dat ons in 'n gebou is met elektrisiteit. Dis deur sy genade dat ons skoon klere aan het, dat ons kan bad, dat ons van ons kan skeer. Dat hy ons nalak kan opsit en die make-up opsit. Dis deur sy genade dat ons met skoene kerk toe kan kom. Dis deur sy genade dat ons kan ry met 'n voertuig. As ons nader bly, is dit deur sy genade dat ons kan loop met die voete. Want as mense wat nie kan loop met die voete. Daar's mense wat verlam is, daar's mense wat nie hulle lewe kan gebruik nie. Daar's mense wat bedlend is vir jare al. Ek weet nie klaar oor 'n spesifieke goed wat ons moet doen. Daar's mense wat in hospitale lê en sê as ek net kan opstaan en doen. Here, dit sal genoeg wees vir my. Maar ons waardeer nie dit wat ons het totdat ons dit nie meer het. Want dit is ons tot van selfspreking dat ons alles sal kry.
Ons moet dit ons sê, dit is ons mee reg. Ons moet een ding onthou, God is altyd gretig om te help. Maar daar is geen voorwaarde aan verbonde. Hy sê, in Jakobus sê vir ons, hy sê, julle bid maar julle ontvang nie. Hoekom nie? Hy sê, want julle bid verkeerd. Want dit wat julle voorbid, wil julle in julle eie wendes en julle eie begeertes deurbring. Met ander woorde, dit wat jy voorbid, is teen God se wil nie. En as ons nader aan God beweeg, gaan ons meer bid in God se wil, dan gaan ons onselfsugtige gebede bid. Maar dan gaan ek begin om te bid vir ander mense. Dan gaan ek begin om ander mense te seën. Dan gaan ek by 'n plek kom en ek sê, maar die Here wys vir my, daar is fout iewerste. Kan ek vir jou bid asseblief? Dit is dan wanneer dit 'n onselfsugtige gebed is. Laat ons nie die goed wat ons verbid, ons kruideniersware lysie vir God gee en sê, Here, ek soek dit en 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 ek soek dit, maar gaan nie vir die onderwysdepartement bid nie en ek gaan ook nie vir die landsleiers bid nie, want dit is ons nou, ek stem nie saam met hulle en so nie en wat moet gaan. Dis wat ons moet doen. Die Here sê, bid vir die konings, bid vir die landryers, want die harte van die konings is in die hand van die Here. Hy is die een wat daai hart kan kom verander. Maar hy het mense nodig om vir hulle in te tree en vir hulle in te staan. En of dit nou jou ongelowige boetie of sussie is, en of dit nou die landsleier is of die wêreldregerders is, dit is irrelevant. Bid vir die leiers. Bid vir die pastoor. Bid vir die beheerraad, vir die beheerliggaam. Bid vir die skole, vir die onderwysers. Want hulle harte is in die hand van die almagtige Skepper van die hemel en die aarde. So hierdie storie gaan oor 'n vriend wat baie gretig is om ander te help. Onthou nou wat ek gesê het, ek sê onthou God is altyd gretig om te help. Ons as mense is nie altyd so gretig om te help. Want jy kom tot middernacht gaan net deur en dan wat soek jy? Ja, ek soek brood. Wat is fout met jou? Is jy nie veronderstel om brood te hê? Nou kom jy na my toe en jy maak my ongemaklik en jy trap my hele huishouding om, want dit wat jy veronderstel is om te gedoen het jy nou nie gedoen nie, nou moet ek daardeur nou skade ly. Nou maak jy my nou teen mekaar. Jy kom verstoor my slaap. Jy maak my kinders wakker. En weet jy hoe moeilik is dit dan om hulle nou weer aan die slaap te kry? As ons nou in gedagte hou, die Jode daar so die tyd met die huisietjies wat hulle gehad het hulle 'n familiekamer gehad. Hulle het een vertrek gehad waar almal in geslaap het. Met ander woorde, as 'n verstoring in die huis is, dan almal klaar. Dis nie soos ons wat kan gou deur gaan toemaak en dan hoor ons iemand praat en dan sit hom maar net soos iemand aan daai deur geklop het, is die hele huis onthou. Is die hele huis onthou. Sê maar hy vriend kom en sê dit is baie ongeleentheid, maar hy help hom nog in elk geval. Sy hart is nie baie lekker nie, maar hy help hom nog in elk geval. Dan kom ons by Lukas 11 vers 13. Nou kom Jesus en hy sê vir ons, luister hierso. Hy sê as julle dan, hier kom die hele kruks. Hy sê as julle dan wat sleg is, weet om die goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. As jy wat sleg is, weet wat dit is om goed te doen. Hoekom sal vir jou kinders 'n stuk klip gee as jy jou brood vra? Of stof gee om te eet as jy jou iets vra om te drink? Hy sê as jy weet, jy wat sleg is, dis nou ek en jy. Jy weet wat die goeie ding is om te doen. Hoeveel te meer sal God nie aan ons voorsien? Hoeveel te meer sê hierso, sal die Vader nie die Heilige Gees gee wat aan hom bid? Nou hou in gedagte, met hierdie stukkie, luister nou mooi hoe werk die Here. Kan jy onthou wat se liedjie het ons vanoggend weer gesing? Kan jy onthou? Kom waai deur my Heilige Gees, kom maak my vol. Nie die mense wat die liedjies gekies het en so, het nie geweet waaroor ons praat vanmôre. Hulle het nie geweet. Hoe sal hulle geweet het om gaan praat oor die Heilige Gees?
So spesifiek. Ons sal die Heilige Gees ontvang as jy vir hom bid. As jy vir God vra om te ontvang. Die Heilige Gees. En ongelukkig, baie van ons het verstaan nie, is die Heilige Gees gebruik stikkende mense. Want dit is deur die stikkende mense wat baie keer die Heilige Gees se werking tot in 'n volheid geopenbaar kan word. Want die persoon weet hy is gebreek. Hy weet, he knows he's a broken vessel. Hy weet hy is verkeerd. Verstaan? Die vierde les. Jesus wil hê dat ons moet reageer op die onvoorsiene, die ongerieflike behoeftes wat opduik met onophoudelike gebed en onberisplike gedrag. Ja, dat moet my goed sê. Jesus wil hê ons moet aan die onvoorsiene omstandighede en die onverwagte dinge wat gebeur, reageer heel eerste met onophoudelike gebed. Met ander woorde, unrelenting prayer. Onophoudelike gebed beteken jy bid jy hou op om te bid. Dit is wat dit beteken. Jy bid die hele tyd. En dit waarvoor jy bid, vra jy die Here. Jesus sê ook in vers 13, want nou sê as jy die Heilige Gees wil hê, vra en jy sal hom kry. Die Hemelse Vader sal dit vir ons gee. Ons moet reg wees vir dit. So wat vanoggend vir u gevra het, is jy reg vir die Heilige Gees? Want die Heilige Gees gaan die dinge wat nie van die God af is nie, het jy lewe kon verwyder. Maar jy moet reg wees daarvoor. Jy moet bereid wees om dit te laat los. Want dit gaan partykeer seer wees om my goedjies te laat los. Nou sê kom vul ons tot in die volheid met die Heilige Gees. Dan sal ons gedrag onberispelik wees as daar krisisse in ons lewens kom. Want dan gaan ons besef die onvoorsiene en die onverwagte en die ongerieflike sal 'n manier wees vir God om te wys wat is die wonderwerke wat daar so kan plaasvind. Want ons kom en ons sien al hierdie goed as negatief en negatief en negatief en negatief en ons is heeltemal verkeerd daarso, want ons moet dit sien as 'n geleentheid vir ons Hemelse Vader om met die krag, sy krag, die krag van die Heilige Gees aan ons te kom openbaar, sy wonderlike krag en sy wonderlike werke. Dit is ons wonderbaar raadsman, ons heilige God. Dis hy waarvan ek praat. Dan sal ons reg wees en die hele tyd voorbereid wees. Dan sal jy nie gaan verstaan hoekom moes ek nou vandag 4 brode by die huis aanbring nie. Hoekom is daar nou 4 brode? Dawie, ek weet nie, ek het net 4 brode. Maar oggend dan kom ons agter, as ek nie 4 brode gekoop het, ek geluister het vir die Heilige Gees nie, kon ek nie vir iemand daai 3 brode voorsien het en ek het 'n brood waarvoor ek vir môreoggend kan kom eet nie. Dit is hoe die ding werk. Dit is waaroor die hele storie gaan. Hy leer ons om te bid. Hy sê as jy bid so. Dan vertel hy die storie van die ou wat nou onverwags op 'n ongerieflike tyd daar sou nou gevang word. En dan sluit hy die ding af en hy sê, as julle wat sleg is, weet wat is die goeie gawes om aan die kinders te gee, hoeveel te meer sal die Hemelse Vader, ons Abba Vader, die Alfa, die Omega, die begin en die einde, die lewende, werklike God, wat 'n waarmaker is van sy woord, hoeveel te meer sal hy nie aan ons gee, om ons gereed te maak vir die onvoorsiene, die ongerieflike en die onverwagte. En ek sluit af. Is jy bereid om God te vertrou met alles in jou lewe? Wat is dit wat ek vra? Wat beteken alles? Wat beteken alles? O ja, alles beteken alles. Nou vra ek vir jou, is jy bereid om elke ding in jou lewe, elke aspek van jou lewe, vir God te gee?
Is jy bereid? Ek is bereid. Ek weet ek gaan altyd lekker wees in die fees. Maar ek weet, die Vader wat in die hemel is, van sy aangesig na my toe draag. My lofsang, my aanbidding, gaan vir hom 'n lieflike lief in sy aangesig wees. En ek wil daar wees, as ek die dag voorop gaan staan, moet hy vir my sê, mooi so, goeie getrouwe is. Ek wil nie hê, hy moet vir my sê, gaan weg van my af, jou werke word ongeregtig. Ek wil hê, my papa Vader, moet trots wees op my. Hy moet vir my sê, jy, is my seun. En ek weet sy wil hê, hy wil sê, jy, is my dogter. Mooi so, goeie getrouwe is. Is jy bereid om alles vir die Here te doen? Kom ons staan, en gee ons alles vir die Here. Ek gaan vra dat ons daai liedjie weer sing, waai deur my. Maar ek gaan vir u vra om werklik waar jou hart nou oop te maak en jou gees oop te stel en vir die Here te smeek om dit wat nie van hom af is daar te kom verwyder, al is dit moeilik. Want vandag is die dag, hierdie tyd is die tyd wat God jou kan losmaak van bande wat jy baie jare al mee sukkel om losgemaak van te word. Want die Satan so baie jou vas dat dit vandag gebreek sal word.